het lanklaas met julle gepraat. Waar is julle? Hæ? Maats, waar is julle? Ek kan nie sien nie. Laat ek na julle toe kom. Wag, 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 wag. Ai, joh. Vol amper my ding is afgeval hierso. So. Dalk moet ek 'n ou liggie aansit. Wag, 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 laat ek 'n lig aansit. Want ons het 'n baie belangrike onderwerp wat ons met julle moet bespreek vandag. Wag, wag, waar is my flits? 1 2 3. Ah! Hallo maat, daar is julle. Hoe gaan dit? Jo! Ek het heel lanklaas met julle gepraat, nê? Nee? Weet jy wat? Ons het 'n baie belangrike onderwerp om met julle te bespreek vandag. Maar weet jy wat? Ons gaan eers 'n speletjie met julle speel. So ek gaan nou die ligte afsit, dan gaan ek op iets flits en julle moet onthou waarop ek geflits het. OK, is julle reg? 1 2 1 2. Nou, gaan eers bietjie helder raak en boem. OK, hier is die eerste een. Op julle merke gereed. Gaan. Boem. Boem. Het julle hom? OK, hier is die tweede een. Ek hoop julle eerste een onthou. Tweede een is, hier gaan hy. En hier is die derde een. Op julle merke gereed. OK, maats. Dit is 'n lekker speletjie, nê? Nee. Oeg, laat ek net my flits aansit. Ah, sy, dis beter. Right, so julle kan onthou van die game wat ons nou gespeel het. Ons het op 3 goed geflits. En dan moet julle weet waarop ek geflits het. Kan julle dit onthou? Kan julle my sien? Wag, laat ons net gou die lig aansit. Hou bietjie vas. Hou bietjie vas. Right, nou is die lig aan. Kom ons kyk 'n bietjie. Laat ek bietjie julle toets. Daar's 3 goed waarop ek geflits het. Die eerste ene, wat was die eerste een? Was dit 'n strykyster? Was dit 'n strykyster? Hæ? Huh? Nee. Wat was die eerste een dan? Pineapple? Is dit pineapple? Wat was die eerste een dan? Wat moet seker ou takkie gewees het, ou vrot ek. Oef, hy stink 'n bietjie. Ja, so die eerste een was 'n takkie. Nee. Tweede een 'n pineapple. Was die tweede een 'n pineapple? Ja, ek kry nie goed reg nie, man. Ja, okay, tweede een by derde een 'n pineapple. Okay, dan. Maar weet jy wat het ons geleer hier uit? Ons kan net in die donker sien as 'n lig daarop skyn. Ek het 'n lig op 'n item, 'n takkie of 'n pineapple of 'n strykyster gepoint of geskyn en dan kon ons sien. Want hierdie die lig, die flits, het die donkerte verdryf. Weet julle, ek kan nou verder 'n bietjie dink daaroor en iemand, ek kan onthou dat iemand het iets ergens gepraat van 'n lig wat ook geskyn het. Wie was dit nou weer? Was nie Jesus nie? Jesus nie op hier ergens iets gesê van 'n lig wat skyn nie? Ek sekerheid te sê. Kom ons kyk in die Bybel, maar waar lees ons van Jesus? Was dit nie in die evangelies nie? Die 4 evangelies. Onthou julle dit? Matteus, Markus, Lukas en Johannes. So ek gaan daar 'n bietjie soek. Kom ek gaan bietjie soek. Kom hier is 'n Bybel. Matteus 5 vers 15 tot 16. Hier gaan ons. Kom ons lees gou 'n bietjie saam. Julle moet elke dag soos 'n lig in hierdie donker wêreld skyn, waar baie mense nie in God glo nie. Almal kan sien julle is my vriende. Moenie maak asof julle my nie ken nie, dan jok julle. Julle moet soos 'n helder lig in die middel van 'n kamer wees. Onthou die lig wat ek geskyn het hierso. So moet julle ook wees, 'n helder lig. Ander mense moet kan sien dat dit baie lekker is om God se kind te wees. As hulle na julle kyk, moet hulle vir almal vertel hoe goed God is. En dit is as jy lig skyn, sien almal raak hoe goed God is. So, vriende en maatjies. Wat het ons gelees in die Bybel nou? Het ons nou in die Bybel gelees dat As ons Jesus se vriende is, dan skyn 'n lig uit na die wêreld toe. Maar wat se lig is dit? Dis Jesus se lig, want Jesus is die lig. Jesus se lig skyn deur ons na die wêreld toe. So as ons Jesus aanneem en hom glo en hom ons lewe vir hom gee en hy kom bly in ons harte en hy is ons vriend, dan skyn Jesus se lig deur ons na die hele wêreld toe. En dan, as jy nou weer kyk na die flits wat ek nou gewys het, nê, dan is ons liggies so helder, ons kan alles sien in die donker en die donker word verdryf. Soos nou gesien, ons flits verdryf die donker en baie mense wat nog in die donker woon, sonder Jesus, wat nie sy vreugde al ervaar het in hulle lewe nie, weet nie wat dit is om ware liefde van God ervaar en van Jesus ervaar nie. Hulle kan nie die lig ervaar nie. En as hulle by jou kom, dan sien hulle hoe die lig uit jou uitskyn en hulle word elke dag meer en meer na Jesus toe getrek deur jou lig wat skyn in die wêreld. So, ek gaan julle almal uitdaag van hierdie week dat elkeen van julle gaan uitgaan na die wêreld en julle liggies laat skyn. Sien julle volgende week.